Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Aan U alle eer, lof en heerlikheid, Vader. Dankie Here dat U ons deur hierdie dag gedra het. Dankie vir U goedheid en guns in ons lewens. En baie baie dankie Vader dat U ons geseën het met dit wat ons nodig het om deur hierdie dag te kon werk. Dankie vir al die voorsiening uit U hand. Vader, ek lê my boetie en sissa voor U vanaand neer wat kan gaan slaap. Ek bid dat elkeen 'n soete nagrus sal ontvang. Mag elke boetie en sissa goeie rus inkry. Ek bid vir kalmte wanneer hulle slaap, rustigheid in hulle harte en vrede in hulle gemoed in Jesus Christus naam. Vir my boetie en sissa wat werk vanaand, Here, bid ek dat U vir hulle sal vul met wysheid, vir hulle sal vul met insig om hulle beste te kan doen en gee werk hulle in die aand. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle gesondheid in die naam van Jesus Christus. Ek bid ook, Here, dat U hulle sal veilig hou daar waar hulle werk, asseblief Here, en beskerm ook hulle geliefdes en dankie vir dit wat hierdie mense opoffer om vir hulle geliefdes te kan sorg in Jesus naam. Vader, ek bid vir aktiwiteite wat weer vanaand plaasvind by kerke. Ek bid, liewe Here, vir Bybelskole en vir kursusse wat aangebied word. Mag elke byeenkoms geseënd wees. Ek bid vir die wat hierdie klasse aanbied, Here, dat hulle dit op so 'n vlak sal bedien dat hierdie lesse so 'n verskil sal maak in elkeen se lewe wat hierdie klasse bywoon. Liewe Here, sodat hulle hulle kennis kan verbreed in Jesus naam. Vir selgroepe, Bybelgroepe en gebedsgroepe wat bymekaar kom, bid ek dat die woord wat bespreek word, liewe Here, dat elkeen daaraan sal kan deelneem. En ek bid in die kosbare naam van Jesus Christus dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul. Liewe Here, mag daar net iets anders te wees in vanaand se byeenkoms, weens U Heilige Gees wat elke oomblik met ons is. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa vanaand en ek bid dat U elkeen sal veilig hou daar waar hulle self bevind. Asseblief, Here. Dit bid ek gelowiglik in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek weer môreoggend vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.